Die dae gaan verby, uur by uur. En ek dink net aan jou. Jy het my kom vat en jy het my kom ruïneer met jou sagte hande. Met jou so seemingly fantastiese skoon hart. Harte is ook maar net seker maar harte. Ek glo partykeer vir baie van ons is harte net harte. Maar vir sommige van ons, en ek sê dit ons en ek sê dit vir myself ook, is 'n hart nie net 'n hart nie. 'n Hart is waar mens lewe. 'n Hart is 'n huis. 'n Hart bied comfort. 'n Hart kan voel. Emosies is seker ook maar net emosies vir sommige van ons, maar vir sommige van ons, and I count myself in that, is emosies waaruit ons lewe. Emosies wat ons trek, emosies laat ons lewendig voel. Lag deur die wind, soos kinders van die wind. Lag saam die wind, saam met die kinders van die wind, want ons swerf oral rond met ons harte en ons emosies, wat ons nie weet waar te vind is nie, want ons voel nie konstant nie, want die konstantheid maak ons bang. Altyd die volgende ene, altyd die volgende iets, altyd die volgende emosie, altyd die ultimate high, altyd die verandering, om te kan verander wie ons is, om by te kan staan by die ene langs aan ons, want ons voel nie goed genoeg nie. Partykeer is identiteit die ding. Identiteit is waar ons almal soek, konstant. Ons lewe in 'n wêreld waar ons gevul word, of ons identiteit hang af van die volgende Facebook like, die volgende selfie wat ons post op Facebook, die plek waar ons is, die hoeveel Instagram followers ons het op die web. Since when did we become so mediocre? Since when is ons so bang om ons emosies vir mense te kan wys? Since when is ons so sterk sonder om 'n guard te laat val? Het ons mure so hoog gebou dat society nie sal weet wie ons is nie, want die haarkleur wat ons het is die volgende inding. Die volgende Apple Watch of die volgende iPhone is wat jou deel maak van society. Waar is ons hart en ons siel? Waar is die saak maak van hoe ons voel? Waar kry ons rus? Soms vra ek vir myself die vraag, waar kry mens rus? Is in die arms van God. Dis waar ons dit moet kry, maar we bend the rules so that at the end of the day lewe ons nie volgens die Bybel wat ons in ons lewens toepas. Ons pas ons lewe aan en dan wil ons graag die Bybel met ons lewens aanpas, maar ons compromise nie meer nie en is verkeerd. Die ander dag sit ek en in hierdie video gaan ek oor my smart en my pyn, maar hoeveel van julle daar buite voel dit ook nie? Ek het wel nie die beste camcorder nie. Ek het wel nie die mooiste gesig nie. Maar een ding wat ek het is hart en siel. Jy ook. Jou waarde hang nie af van dit wat jy aan het. Jou haarstyl, jou wense na 'n verrykende liggaam toe nie, maar wel in die siel wat jy het, want is joune. Uit 6 biljoen mense is jy uniek gemaak. Jou vlerke kan versprei word en jy kan vlieg. Wat hou ons terug? Ons. Want ons wil wees beter as wat ons is. Nie noodwendig beter nie, maar mooier. Want almal kyk na die looks en niemand sien die hart nie. Maar dis die konfrontasie met mense wat vir ons weghou van wat ons eintlik moet wees. Ons sit in 'n depressie era waar almal val in depressie. En ja, ek was ook daar. Maar ek het geoorwin. En so kan jy ook. Jy kan. Jy kan.